Goeiedag dames en here. In hierdie videolesing bespreek ons leereenheid 3 en dit handel oor assesseringsdata. Nou, ons het reeds gesê dat leerders uit assessering moet leer. Nou, ons kan ook dieselfde sê van onderwysers. So ons gaan in hierdie leereenheid 'n bietjie gesels oor wat kan ons as onderwysers uit assessering wys raak. Hoe kan dit ons onderrig en die manier waarop ons assesseer en beplan, die hele proses, hoe gaan dit ons beïnvloed? Die studiemateriaal wat jy vir hierdie leereenheid gaan gebruik, is jou assessering in opvoedkunde handboek. Hier gaan ons weer kyk na hoofstuk 3. Die bladsy is op die skerm aangedui en dan natuurlik na die Fundamentals of Language Assessment. Dit is ook 'n artikel of 'n teks wat ek vir jou op e-klas gelaai het. Baie belangrik en interessant. En dan natuurlik jou KABV en die GET CAPS Amendments. In die KABV kan jy gaan kyk spesifiek na bladsye 86 tot 101 wat oor assessering handel. So in hierdie leereenheid kyk ons na assesseringsdata. Assesseringsdata is iets wat ons baie sinvol kan gebruik in die proses van onderrig en leer. As ons na hierdie uitbeelding kyk, sien ons dat dit reeds in die voorbereidingsstadium al deel van die proses is. So wanneer ons voorberei, die lesplanne en die inhoud wat ons gaan onderrig, word dit gerig deur die leeruitkomste wat bereik moet word en hoe ons dit gaan assesseer om te kyk of die uitkomste wel bereik is. Assessering is dus nie maar net 'n toetspunt op 'n klaslys of 'n rapportpunt op 'n rapport nie. Dit moet sinvol deel vorm van jou alledaagse klaskameraktiwiteite, informeel of formeel. Deur gereeld assessering te doen, gee dit vir die onderwyser 'n beeld van die sukses van onderrig. So wanneer daar informele klastoetse geskryf word of aktiwiteite gegee word en die onderwyser sien dat die leerders dit nie korrek kon voltooi nie of hulle sukkel met die inhoud, dit is wanneer 'n mens na die punte kyk. Dit is 'n vorm van assesseringsdata. 'n Klastoets in die laaste 5 minute van die periode en al jou leerders kry 2 of 3 uit 10 moet vir jou 'n rooi lig laat flikker. Jy kan dan daardie assesseringsdata gebruik en besef dat jy weer sal moet onderrig. Jy sal moet teruggaan, gaan kyk waar is die leemtes en jou leerders dan op hierdie manier ondersteun. Jy sal dalk weer die inhoud moet onderrig totdat die leeruitkomste bereik kan word. So as ons na die pyltjies kyk op hierdie uitbeelding, begin ons by die voorbereiding en dan gaan ons na onderrig. Dan assesseer ons dit, so dan kry ons hier die assesseringsdata en nou moet ons iets daarmee maak. So ons interpreteer dit en ons moet aksie neem om enige regstellings te maak indien dit nodig sou wees. Maar ons moet die leerders deurlopend monitor, hulle deel maak van die proses, dat hulle verstaan wat is die doel daarvan en natuurlik moet ons vir hulle goeie terugvoer gee. En dan is assessering 'n suksesvolle deel van die onderrig en leer siklus. Goed, so kom ons kyk gou saam na Weed, Winter en Broadfoot se kernareas van die assesseringsproses. Nou hierdie tabel loop oor na die volgende skyfie. So die areas noem hulle dan in hierdie eerste kolom van die tabel. So op hierdie skyfie begin ons dan met beleid. Die tweede kolom is die vrae om in ag te neem. So met ander woorde, watter vrae moet ons stel om seker te maak dat ons assesseringsproses verbeter word voortdurend en suksesvol en effektief gedoen word. En dan stel hulle ook in die derde kolom 'n moontlike aksie voor wat ons kan doen om dan uiteindelik
hierdie vrae aan te spreek in die assesseringsproses. Nou goed, ons moet hier dink ook bietjie groter is. Nie net in jou klaskamer nie, dit kan ook buite die klaskamer wees in departementele verband of selfs skoolverband, wat 'n mens moet gaan kyk na jou assesseringsproses. Maar goed, die eerste een is dan beleid. So wanneer ons dink oor ons beleid, dan dink ons natuurlik oor wat sê die kurrikulum vir ons, maar ook wat is ons skool of ons departement se beleid ten opsigte van assessering. En as ons nou hierdie huidige praktyk wil evalueer, dan moet ons eintlik 'n audit uitvoer. So ons gaan vra, waar is ons nou? Waar wil ons wees en hoe sal ons daar kom? Goed, dit behoort tipies elke jaar gedoen te word. Dit sal definitief gebeur wanneer daar groot assesseringsuitvalle is of probleme kom na vore, dan is hierdie auditproses baie belangrik. Maar dit is beter om dit te doen voordat daar probleme na vore kom, nee. Goed, so wanneer ons dan hierdie vrae beantwoord, waar is ons, waar wil ons wees, hoe sal ons daar kom, dan kan ons dit gebruik om 'n nuwe of 'n verbeterde assesseringspraktyk of beleid te ontwikkel. Tipies sal ons 'n werksgroep stig om dit te doen, aangesien dit beter is om meer mense se insette te kry en meer mense se idees, meer mense se perspektiewe te kry, sodat ons uiteindelik 'n waterdigte assesseringsbeleid daar kan stel. Goed, so ons leer uit ons foute en ons dink aan ons doelwitte, waarheen wil ons werk, en dan ontwikkel ons assesseringspraktyk daarvolgens. So met ander woorde, praktyk beteken maar net, hoe gaan ons assessering aanpak in die skool? So dit sal behels jou die datums van inhandiging, hoe lank voor die tyd gaan jou assesserings, jou formele assesserings ingehandig wees, die modereringsproses, hoe word standaard bepaal, die puntetellings, al daardie tipe aspekte rondom assessering. Goed, dan die beplanning behels 3 aspekte. Eerstens gaan ons kyk na ons leerdoelstellings, ons doelwitte. So, wat wil ons hê moet die leerders leer? Nou, weer eens gaan ons KBV gebruik om te bepaal wat word van leerders verwag. Maar soos julle al gesien het, in die KBV byvoorbeeld word die spesifieke taalstrukture en konvensies nie verskriklik in besonderhede uiteengesit nie. So ons gaan byvoorbeeld moet sê, reg, in graad 4, wat gaan ons leerders leer rondom sinonieme en antonieme? En in graad 5, wat gaan ons doelstellings dan wees? Ons moet daar met progressie wees. So wat gaan ons doelstellings dan wees? Ons gaan hersiening doen van graad 4, maar wat leer ons by? En dan net so vir graad 6. En dan gaan ons kyk na ons leeraktiwiteite. So ons gaan leeraktiwiteite beplan, en terwyl ons leeraktiwiteite beplan, hou ons natuurlik heeltyd in gedagte, hoe gaan ons dit assesseer, deurlopend, maar ook formeel. En dan gaan ons assesseringsgeleenthede beplan. Met ander woorde, word daar verwag dat daar elke tweede week, sê nou maar 'n klein toetsie geskryf word. Hou ons die assesseringsgeleenthede meer informeel. Wat word van 'n onderwyser verwag in terme van assessering voordat die formele assessering, die eksamen of die groot toets afgelê word? Dit is baie belangrik om dit ook te bespreek, aangesien duidelike riglyne in verband met jou minder formele assessering, veral in 'n skool waar daar meer as een onderwyser is per vak, per graad, om dan te verseker dat daar deurlopend min of meer dieselfde benadering gevolg word, wat baie belangrik is, En dan, hoe sal ek weet dat hulle dit geleer het? Dis ons vraagie wat ons gaan vra wanneer ons die assesseringsgeleenthede gaan beplan.
En wanneer ons dan die assesseringsgeleenthede beplan, is dit belangrik om te onthou dat daar duidelike kriteria sal wees van wat presies gaan ons assesseer. En dat ons sal fokus op die inhoud, nee, is net soos wat ons in die vorige leereenheid gesê het, as ons leesbegrip assesseer, moet ons fokus op leesbegrip. Ons gaan nie allerhande ander dinge ook assesseer nie. En hier, Weed, Winter en Broadfoot sê, ons moet nie gedrag assesseer nie. Dit kan byvoorbeeld wees om 'n netheid 'n swaar punt te laat tel by skryfwerk. Nee, netheid is nie 'n taalvaardigheid nie, dit is 'n gedrag. En netheid is natuurlik belangrik, maar kan ons dit net soveel laat tel, byvoorbeeld, as wat die struktuur van die skryfstuk tel? Nee, ons kan nie, nee. So ons moet mooi gaan dink, dat ons regtig dit wat ons wil assesseer, dat dit wat ons doen en vra van die leerders, dat dit werklik daardie kriteria gaan assesseer. Dan die derde area wat hulle uitlig is dan die assessering self. Nou, wanneer ons assesseer, dan gebruik 'n onderwyser bestaande inligting. Jy leer die leerders ken, of jy kan gaan kyk na vorige jare se rekords wat ander onderwysers van hulle het of saamgestel het. En dan wanneer ons met hulle werk, voortdurend versamel ons assesseringsbewyse. En dit is die manier waarop ons meer uitvind oor hierdie leerders. En ons het verskillende bronne vir hierdie bewyse. Ons kyk, met ander woorde, ons neem waar, ons luister na wat hulle sê, ons toets hulle, ons merk hulle werk, en op hierdie manier versamel ons assesseringsbewyse, sodat ons meer gepaste inligting het en meer kennis het van die leerders wat voor ons sit. En dit gaan natuurlik vir ons sê, waar trek ons met ons onderrig? Nee, moet ons iets weer onderrig, of moet ons weer meer aandag gee aan 'n sekere aspek, en so aan. Goed, so ek het nou al so 'n bietjie gepraat oor analisering. So wanneer ons analiseer, dan gebruik ons daardie bewyse wat ons nou versamel het in die vorige area, of die vorige gedeelte, en ons vra onsself af, wat weet en verstaan die leerders, en wat kan hulle doen? En die aksie wat hulle voorstel is interessant, nee, hulle sê gedeelde verstaan van prestasie. So, dis nie net die onderwyser wat moet verstaan wat gaan aan met hierdie leerders in terme van hulle prestasie nie. Die leerders self moet ook verstaan, nee. En dan kan mense dit ook deel met ander onderwysers in jou, wat saam met jou 'n sekere graadgroep hanteer, of jou departementshoof, daardie inligting moet gedeel word. En dan ook selfassessering, nee, die leerders moet self ook gaan reflekteer oor wat hulle kan doen, wat hulle weet, waar trek hulle in terme van die bereiking van die lesdoelwitte, en daarom moet 'n onderwyser ook, wanneer die assesseringsproses beplan word, strategieë ontwikkel vir self- en portuurassessering. Ons moet aandag daaraan gee, nee, want dit is baie, baie belangrik. Dink nou maar aan skryfwerk. 'n leerder het nou 'n brief geskryf, en nou is dit tyd vir die hersiening en die redigering, die proefleesfase, en die onderwyser gee vir daai leerder 'n oulike kontrolelys wat al die belangrike strukturele elemente van die brief uitlig. So die leerder kan afmerk, het ek my adres ingesit, is daar 'n datum, is my adres regs belyn, het ek die persoon aan wie die brief gerig is aangespreek, is daar 'n groet in die brief, is my inhoud in paragrawe verdeel, ensovoorts. Nee. En op hierdie manier leer ons leerders om eintlik objektief na hulle eie werk te kan kyk.
wat 'n baie belangrike vaardigheid is, want dit is ook assessering en dit is assessering wat regtig tot baie intense leer kan lei, indien ons ons leerders op die regte manier begelei om te gaan kyk in watter mate hulle sekere aspekte van 'n taak bereik het. Goed, dan die teikens, ons kan ook sê doelwitte, so ons kan sê, goed, wat gebeur nou volgende? En dan kan ons nou SMART teikens daarstel en ons kan aksieplanne daarstel om te sê, goed, op grond van die assessering wat ons nou gedoen het, wat gebeur nou volgende? Nee, gaan ek hierdie materiaal weer moet onderrig? Gaan ek vir hulle meer tyd moet gee om te oefen om iets reg te kry? Wat presies gaan ek doen? Wat is my aksieplan van hier af? En dan natuurlik optekening, so ons behoort natuurlik dit wat die bewyse wat ons kry vanuit assessering behoort ons op te teken, ons behoort dit te rekordeer. So 'n bietjie anglisistiese woord wat ons kry van Engels, maar ons vra onsself dan af, wat behoort ek aan te teken in terme van belangrike vordering? Hoe teken ek hierdie assesseringsinligting op? En dit is natuurlik ook iets waaroor jy gaan besluit wanneer jy die beleid gaan vasstel, nee. En binne jou departement of binne jou skool, hoe word hierdie assesseringsinligting opgeteken? Watter tipe assessering gaan ek opteken? By grondslagfase is waarneming dalk nog meer belangrik, maar wat van ons skryf 'n kort verslaggie elke kwartaal oor elke leerder in die intermediêre fase ook, sodat daardie data weer in die volgende jaar gebruik kan word en sodat 'n mens kan sien hoe 'n sekere kind ontwikkel in terme van sekere kernvaardighede. Goed, so ons gaan verseker deurlopende punte opteken, ons gaan opgetekende kommentaar aanteken en ons gaan ook uitkomste van spesiale assesseringstake moet ons opteken. Nee, dit help nie, jy het net punte, maar jy weet nie waarvoor dit was nie. So ons wil definitief weet waarvoor, vir watter tipe taak, vir watter tipe uitkomste het ons hierdie punte of kommentaar neergeskryf. En dan rapportering verwys na wanneer ons hierdie inligting kommunikeer, nee, met belanghebbendes. So belanghebbendes is natuurlik die leerder self eerste, nee, so ons gaan vir hulle kommunikeer en ons gaan vir hulle help om met die selfassessering, maar dan moet ons ook na buite rapporteer. So ouers, ander onderwysers moet ook weet of toegang hê tot hierdie tipe inligting. En die vorm wat dit gaan aanneem is baie dikwels ons rapporte, dis die bekendste een, maar ook dinge soos leerderportefeuilles, selfs hulle skrifte, nee, is leerder se skrif is definitief 'n vorm van rapportering, nee. En dit word dikwels ook nagegaan deur jou departementshoofde, jou hoof, selfs ouers moet partykeer die skrifte nagaan en dis 'n vorm van rapportering van vordering. En dan ook summatiewe verslae. Nou, so iets, summatiewe verslae help jou baie met, sê nou maar 'n ouer aand, nee, wanneer jy nou daar sit en hier kom 'n ouer en jy het nou hierdie leerder en nou vra hulle nou maar wat gaan nou aan met die punte, dan kan jy jou verslae uithaal en jy kan met hulle deel. Wat is die leerder se gedrag in die klas? En hoe vorder die leerder? Waarmee sukkel die leerder? Watter uitdagings beleef die leerder? Waar het die leerder reeds vordering getoon? Ensovoorts. So ek hoop julle het nou sover al agtergekom dat assessering nie noodwendig net verwys na die skryf van 'n toets nie. Assessering staan binne 'n groter proses, die groter proses van onderrig, nee. So dit staan definitief nie los van onderrig en leeraktiwiteite nie. Nou, kom ons lees gou deur hierdie skyfie
Om suksesvolle leer te laat plaasvind, moet 'n onderwyser die resultate van beide informele sowel as formele assessering in ag neem, want alle assessering moet belyn word met leeruitkomste wat bereik moet word. En hoe word dit nou bepaal? Dit word bepaal deur data te versamel, en hierdie data is 'n bewys dat leer plaasgevind het of nie. Dan moet relevante gepaste terugvoer gegee word aan die leerders, positief of negatief. Die doel van terugvoer is altyd dat die leerders daaruit kan leer en hulle werk of hulle taak sal kan verbeter as hulle dit toepas. En dan moet die onderwyser gaan kyk na die assesseringsuitslae. Hierdie uitslae moet geanalyseer en geïnterpreteer word. Daardeur word vasgestel of die uitkomste bereik is, en nou moet die onderwyser gaan reflekteer daaroor en moet aksie neem in terme daarvan. Goed, so dis maar net om so bietjie vir jou te wys wat is die rol van assessering. Ruth Steele het gesê dat die rolle van assessering is die volgende. We assess to assist, assess to advance, assess to adjust. Goed, so assist is daai terugvoer wat ons vir die leerders gee, om hulle te rig in terme van prestasie, en dan advance, so ons sê, goed, ons het nou hierdie uitkoms gekry in terme van assessering, is die studente of die leerders gereed om na die volgende vlak toe te beweeg. Dit is veral belangrik. Sê nou maar jy onderrig nou woordsoorte, en jy wil nou voortgaan met sintaksis. Dan moet jy gaan assesseer. Is die leerders gereed vir sintaksis? Verstaan hulle woordsoorte in so 'n mate dat hulle nou gereed is vir sintaksis? Goed, dan adjust. So die adjust of die aanpassing verwys daarna dat jy gaan reflekteer oor die assessering, oor die onderrigproses, die onderrig- en assesseringsproses, en jy gaan veranderinge aanbring. Jy gaan verbeteringe doen om uiteindelik te verseker dat leer en onderrig meer effektief plaasvind. Goed, so ek hoop dat julle almal nou verstaan dat assessering nie net gaan oor daai groot toets of daai groot eksamen en om punte op 'n klaslys te kry nie, maar dat assessering regtig eintlik die belangrikste assessering is eintlik dit wat reeds voor die summatiewe assessering plaasvind in die klas. Daai kort klastoetsies, daai assesseringsaktiwiteite, daai informele terugvoer wat die onderwyser van die leerders afkry. Dit moet regtig, daai inligting wat jy daar versamel, moet vir jou regtig sekerheid gee dat die leerders gereed is om uiteindelik daai eksamen te gaan skryf. Ek wys graag vir julle weer die nasien simbole wat ons in taal gebruik. Dit is in Afrikaans metodiek deur 'n nuwe bril op bladsy 185, 186. So julle kan gerus weer daarna gaan kyk. En nou het ons die leerders se punte. Goed, so ons het nou, ek wil dit nou maar nog 'n keer sê, ons het nou in die klas, het ons nou allerhande informele assessering gedoen om seker te maak ons leerders is nou gereed vir die meer formele summatiewe assesserings, daardie assessering waarvan die punte op die rapport gaan verskyn, Nou goed, so hulle het nou daardie assessering afgelê, en wat nou? Nou moet ons daardie punte opteken, ons moet dit rapporteer en ons moet dit statisties verwerk. En dit is waarna ons nou moet begin kyk. Om assesseringsdata op die korrekte manier te hanteer en dit volledig te hou, is baie noukeurige verslaghouding belangrik. En natuurlik rapportering aan die leerders en hul ouers.
So ek gaan kortliks na die twee aspekte kyk. Verslaghouding beteken baie eenvoudig dat punte opgeteken moet word. Uitslae van toetse, assesseringsopdragte ensovoorts. Dit kan nogal 'n tamaletjie raak indien 'n leerder afwesig is, of al die leerders nie punte het vir al die aktiwiteite nie. Maar ons gaan meer daaroor sê op 'n volgende skyfie. Rapportering sluit natuurlik rapporte, oueraande, briewe, verslae ensovoorts in waar ons die leerderprestasie kommunikeer aan relevante entiteite. So, wanneer ons begin met ons assesseringsplan, is dit belangrik om baie noukeurig te werk. As mens 'n goed gestruktureerde plan het vir die hele kwartaal, selfs vir die hele jaar, help dit ontsettend baie. So, waarheen gaan ons dan? Ons gaan na die KABV toe. Hierso het ek vir julle 2 uittreksels geplaas. Jy sal dit kry op bladsy 17 van die nuut aangepaste KABV, wat ek hoop julle almal reeds afgelaai het. So, kyk aan die linkerkant. Hier is al die assesseringstake vir al 4 die kwartale met die punteverdeling vir elke assesseringstaak. Nou, dit is jou riglyn. So dit is die minimum vereistes waaraan jou assesserings vir graad 4 tot 6 moet voldoen. Aan die regterkant is daar 'n uiteensetting van vraestel 1, 2 en 3 met die onderafdelings en die punteverdeling daarvan. So dit is baie belangrike inligting. Ek gaan nou vir julle wys dat ons hierdie opskrifte net so oordra op 'n Excel spreiblad en dan is jy gereed om jou assesseringsdata noukeurig en korrek te kan boekstaaf. Goed, so hier sien julle nou, ek het 'n Excel spreiblad gemaak van die inligting op die vorige skyfie. Met ander woorde, ek het al die assesseringsaktiwiteite per kwartaal ingedeel, soos uiteengesit in die KABV. Ek het aangedui wat is die assessering en natuurlik wat is die punteverdeling. Nou as jy hierdie spreiblad gereed het aan die begin van die skooljaar, is dit baie maklik om jou assessering vir die jaar te beplan. Maar dit is baie belangrik om die spreiblad deeglik op datum te hou. As die leerders byvoorbeeld die mondeling doen, en daar is miskien 5 leerders wat afwesig was tydens die mondeling, is dit noodsaaklik dat jy dit opvolg en vir hulle 'n tweede geleentheid gee, sodat die punteblad volledig sal wees. 'n Ander slaggat waarvoor 'n mens baie versigtig moet wees, is om opstelle of toetse te merk en dan die pakkie iewers in jou kas te laat lê, in plaas daarvan om dadelik die punte in te lees en te rekordeer. En wat gaan dan gebeur? Wanneer jy gaan begin om kwartaalpunte of rapportpunte te bereken, gaan jy agterkom dat al die leerders dalk nie punte het nie, of dat van die opdragte of toetse verlore geraak het. En dan is dit baie problematies. So, 'n wenresep is om so 'n spreiblad gereed te hê. Wanneer jy die assessering doen, volg onmiddellik op waar leerders nie punte het nie. As 'n leerder siek was of afwesig was, gee 'n tweede geleentheid. Dalk het daar 'n opstel weggeraak uit die pak uit, wat niemand ooit kan verklaar nie, dan moet jy dit opvolg. So as jy dit dadelik opskryf en opvolg, dan sal dit nie 'n probleem wees aan die einde van die kwartaal nie. So moet nooit dit laat wag nie. Beplan jou assessering volgens die riglyn. Wanneer die assessering gedoen is, merk dit so vinnig as moontlik, voltooi jou spreiblad dadelik, sodat die inligting veilig is en op die regte manier opgeteken is. En dan is dit ook beskikbaar om na te kyk en na terug te verwys. En boonop het jy dan genoegsame tyd om op te volg, indien daar uitstaande punte is. So dit is 'n sinvolle en regtig prakties werkbare metode om jou punte, jou assessering op die korrekte manier te organiseer.
dan sal jy nooit ongelukkige leerders en ouers hê aan wie jy nie kan verantwoording doen oor hoe die punte bereken is nie. En dan net vinnig, die onderste tabel waar daar staan Summary of Program of Assessment, dit kom ook uit die aangepaste KABV en ek wys maar net vir julle dat ek dit gebruik het om die assesserings per kwartaal op my spreiblad te finaliseer. Dit gee die aantal formele assesseringstake weer wat vereis word vir elke graad. Om saam te vat, wanneer ons leerders assesseringsdata ontleed, kan ons dit sinvol gebruik om onderrig en leer te bevorder. So die assessering is nou beplan, dit is afgeneem, dit is geassesseer, dit is opgeteken, en nou moet ons hierdie inligting tot voordeel van ons leerders gebruik. En dit is nodig om na fynere besonderhede te kyk. So ek wil graag vra dat jy voordat jy na deel 2 gaan kyk, nou asseblief die artikel van Coombe en Hubley gaan lees. Dit is op e-klas beskikbaar. Dit is nie baie lank nie, maar dit is baie insiggewend en dit gaan jou kennis net nog verder vergroot oor assessering.